Dis 'n baie spesiale dag in die week wat die Here vir ons gee om mooi te kyk na onsself, mooi om te sien na ons menswees, ons innerlike menswees, ons verhouding met die Here, ons verhouding met die naby mense aan onsself en familie en vriende. So dis 'n baie spesiale dag. En ek wil vir jou uitnooi vandag om vandag te vergeet van die bekommernisse en die angs en die vrese en die sosiale media en almal wat so op hol gejaag word deur die sosiale media en dat ons 'n bietjie afskakel en regtig by die Here kom rus vind. Baie baie welkom by ons diens vanmôre. As jy kyk en luister en dalk 'n besoeker ook is, baie welkom. Ons is bly jy is saam met ons. Ons gaan deur 'n baie moeilike tyd. Dis 'n baie onsekere tyd. Maar ons probeer ons bes om koers te hou en die pad te loop saam met die Here, ook met hierdie eredienste, hierdie aanlyn eredienste wat ons hou. Mag die Here vir ons seën en mag hierdie dienste midde van al die onstuimigheid en al die onsekerheid vir jou vanmôre regtig baie werd wees. Ons wil graag van ons gemeente se kant af, die tyd is baie onseker, maar ons wil graag probeer om aanlyn om 'n aanlyn program aan te bied vir ons kinders, vir ons kleinkindertjies en ook vir ons tieners. So ons begin beplan daarvoor en te werk daaraan, maar ons vra dat ons as 'n eerste tree, dat julle as ouers, asseblief julle kinders elektronies aanlyn inskryf by die kerkkantoor, daar by Michelle. Ons gaan hierdie week gaan ons 'n vorm beskikbaar stel, waar jy jou kind kan registreer, die ouderdom, datum en graad ensovoorts, alles vir ons kan gee, sodat ons ons klassies kan saamstel en ons wil kyk of ons 'n aanlyn program vir ons kindertjies kan aanbied solank en vir ons tieners solank ons nog nie eredienste kan hê nie. En ons vertrou dat dit mettertyd sal normaliseer, dat ons weer normale eredienste kan hou, maar vir tyd en wyl wil ons kyk of ons tog aanlyn vir ons kinders en ons tieners ietsie kan gee. So daar gaan e-posse wees, daar gaan SMS'e wees, WhatsApps ensovoorts, reageer asseblief daarop, skryf jou kind en jou tiener in, sodat ons rekord kan kry van wie deel van die jeugprogram hierdie jaar sal wees. Ons dink ook in hierdie tyd aan mense wat regtig geraak word deur COVID-19 en mense wat familie het en vriende het en dit kom al nader en al nader, dit maak ons baie bekommerd en baie angstig, maar ons wil baie spesiaal dink aan mense in hierdie tyd wat ander siektes ook het en gepla word deur ander siektes, maar veral ook rondom die COVID-19 situasie. Ek het hierdie afgelope tyd ook kontak gemaak met Helena Swart
En Helena is 'n baie getroue lidmaat van ons gemeente en sy het motor neer ons siekte. En so ons het 'n boodskapie van haar gekry. Sy kan nie regtig praat nie, so sy kommunikeer deur te skryf. Sy kan nie sluk nie, sy kry voeding deur 'n buisie. En ek het vir haar gevra, stuur vir ons 'n foto van jouself. En hier is 'n foto van Helena en haar vriendin. Haar vriendin se naam is Magda Rousseau en dan het sy spesiale boodskapie vir ons gemeente ook gestuur en ek lees gou daai boodskapie wat daar so op die skerm is. Sy sê baie dankie vir julle ondersteuning en gebede. Ek mis ons eredienste en julle vriendelike gesigte. En sy sê Garsfontein gemeente bly maar die heel beste. Die lewe is soms kort, wees lief vir jouself en vir mekaar. Want soos die liedjie gaan, love changes everything. Liefde groete, Helena Swart. Helena, baie dankie vir jou mooi boodskapie en ons dink aan jou ook in hierdie tyd en ook aan baie ander mense wat nou regtig swaar kry, wat in hierdie tyd, baie moeilike tyd, deurgaan. En ek wil graag sommer hier aan die begin van die diens bid vir al hierdie mense. So kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, dankie dat ons in hierdie tyd so bewus kan word van u almag, te midde van ons broosheid en ons feilbaarheid, ons swakheid. Ja, Here, ons is maar net gebroke en brose mense, maar u is sterk en u is almagtig. En ons dink aan ons lidmate, ons dink aan ons gemeente, ons dink veral aan mense wat swaar kry, mense wat siek is, mense wat ook bid vir hulle dierbares aan huis, of op ander plekke in Suid-Afrika en ook wêreldwyd. Ons hoor van meer en meer mense wat geraak word deur hierdie pandemie. Mag Here, wil U nie asseblief in hierdie tyd naby hulle wees en U teenwoordigheid bevestig, te midde van al die simptome of nie simptome nie, of wat ook al, Here, dat U tog op 'n baie spesiale wyse U teenwoordigheid sal bevestig by hulle, waar hulle ook al is, in die hospitale of Bethlehem, by die huis, of waar ook al. Ook mense wat ander siektes het, soos Helena, en baie ander mense van wie ons weet. Ons dra hulle op aan u, en ons vra dat u met hulle sal wees, op 'n spesiale wyse, ook op hierdie Sondag. En dankie dat ons hierdie diens kan begin in u naam. U is die begin en die volleinding, Here, van alles in ons lewe en ook van hierdie diens. En ons wil hierdie diens aan u op 'n spesiale wyse kom toewy. En vra, Here, wees teenwoordig en bevestig u liefde by ons. Dankie dat ons u kan eer, kan loof en prys vandag op soveel maniere. Dankie dat u saam met ons is by hierdie erediens en saam met elkeen wat nou kyk en luister en wat deelneem aan hierdie diens. En dit alles bid ons in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ek groet jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Onthou, die Here is hier saam met ons, te midde van elke moeilike tyd. En jy moet nooit vergeet nie, die Here is saam met jou, die Here troos jou. Die Here is barmhartig, die Here is 'n God van liefde. En hy seën jou vandag met sy liefde. So mag die Here vir jou seën ook deur hierdie erediens. Baie, baie welkom by hierdie diens. Die Here gee sy gawes vir jou ook vandag. Ons gaan nou 'n baie mooi lied saam sing wat sê die Here is in beheer. Die Here is in beheer van alles, van die wêreld. Hy is in beheer van jou lewe, van my lewe. En die Here is saam met my in elke detail van die lewe. So kom ons sing hierdie lied saam. U is in beheer. Skipping on the road.
Ons is almal mense met emosies en ons emosies is op en af die hele tyd, dan is ons bly, dan is ons hartseer en so voort. So ons is emosionele mense en te meer so ook kindertjies en dit is so wonderlik om kindertjies dop te hou wanneer hulle bly is of wanneer hulle nie lekker voel nie of hartseer is of wanneer hulle lag en so voort. Maar een van my, van die mooiste scenario's, die mooiste gebeurtenis is wanneer een kind ontsteld is en die kind klim op die skoot van ma. En die rustigheid wat die ma oordra aan die kind en die troos wat die ma bring. Dit is my een wonderlike prentjie, want dit is wat die ma doen. Een ma troos die kind en een ma maak die kind kalm en sê toe maar en help sodat die emoties ook tot bedaring kan kom. En dit word vir ons so mooi beskryf in Psalm 131. Psalm 131 sê die psalmdigter, selfverheffing en hoogmoed is nie daar by my nie, Here. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie. Dinge wat bo my vermoë is. Ek het rus en kalmte gevind. Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. So het ek tevredenheid gevind. Wag op die Here Israel, nou en vir altyd. En dis waarna toe ek jou wil nooi vandag. Ons is in verskillende situasies. Hierdie een ding van die pandemie raak ons almal. Ons is almal bekommerd oor baie dinge. En te midde van al hierdie makro-situasies, is daar ook klein situasies in elkeen van ons sy eie lewens, dinge wat ons ontstel, dinge wat ons bang maak, dinge wat ons vreesagtig maak. En dit is so my hoop en my wens, dat ek en jy vanmôre na die Here toe sal kom, en dat ons, as het ware, soos 'n klein kindjie bo-op die Here se skoot sal kom sit, sodat hy vir ons sy kalmte en sy rustigheid en sy vrede sal gee. En ek wil vir jou uitnooi, dat ons dit sal doen, dat ons regtig ons rus en vrede by die Here sal vind, want sy gees is die trooster. En ons gaan nou juist sing oor die Heilige Gees, wat ons kom troos, wat ons in die hart tot rus kom bring, die gees wat ons nader bring aan die Here Jesus, die Verlosser en die Heiland van ons lewe. So kom ons sing hierdie lied oor die Heilige Gees. Thank you.
Ja, Heilige Gees, kom waai deur elkeen van ons in hierdie oggend. En dankie dat ons U kan vertrou met ons hele wese. En dat ons alles vir U kan kom neersit. Here, alles wat ons pla en alles wat ons rondjaag van die môre tot die aand. En dat ons kan oorgee aan die Heilige Gees, die wind van die Heilige Gees, die vuur van die Heilige Gees om ons so te vul, Here, dat ons sal oorloop van die goedheid en liefde en van die vrug van die Gees. Dankie dat U vir ons nou kom stil maak as ons U woord gaan hoor en gaan lees en daaroor gaan nadink. Kom seën ons nou ook daarin. En ons bid dit in Jesus, ons Here se naam. Amen. Ons wil graag saam lees uit 1 Petrus hoofstuk 5. 1 Petrus hoofstuk 5 waar Petrus sy brief nou hier begin afsluit en dan praat hy die volgende, hy sê, onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, vers 6, onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. En dan, baie belangrik vir ons boodskap vandag, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom teë. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Ons gaan net tot sover lees. Gemeente, ons beleef wisselende omstandighede en dit veroorsaak natuurlik wisselende emosies by ons. Wisselende gevoelens. En 'n mens staan soms verstom oor al die gevoelens wat jy partykeer op een dag kan openbaar, gevoelens waarvan jy nie eens bewus was dat jy dit het nie. En baie keer is dit baie negatiewe gevoelens, negatiewe emosies. En kan ek vir jou so 'n paar van hulle opnoem? Onder hulle is natuurlik die top 10 negatiewe emosies. Dinge soos angs en vrees en bekommernisse wat ons nou baie keer tuister in hierdie tyd. Dinge soos aggressie en woede wat ons soms ook tuister in hierdie tyd. Dinge soos wanhoop en moedeloosheid en neerslagtigheid. Wat van onsekerheid? Wat van twyfel? Wat van teleurstelling of geskokte verwagtinge of net doodgewoon skok wat ons openbaar? En wat van dinge soos onvergewensgesindheid en wrevel en walging selfs en afskie en ergernis? En wat van emosies soos hartseer en situasies soos eensaamheid? Ek het nou hier 'n klomp verskillende emosies genoem en ons word baie keer getreiter met hierdie emosies. Soms ervaar ons dat hierdie emosies patrone ontwikkel. Dit ontwikkel in patrone. Hoe meer ek myself oorgee aan hierdie emosies, hoe meer ontwikkel dit in 'n patroon. Dalk oor dinge wat in die verlede gebeur het. Dalk die verlies van 'n dierbare. Dalk werksverlies. Dalk 'n konfliksituasie waarin ek met iemand anders was en ek sukkel nou so half om dit emosioneel te verwerk en dit het so half 'n patroon gevorm in my lewe. Soms gebeur situasies net rondom ons en in ons en in ons familie en ons gesin en dan veroorsaak dit 'n outomatiese emosionele reaksie. Soms so 'n kettingreaksie van verskillende emosies wat ons beleef. En dit is belangrik dat ek en jy as Christen in hierdie konteks waarin ons nou is, waarin die wêreld nou is, dat ons sal leer as disippels van die Here om dit te hanteer, om dit ook reg te hanteer, want hoekom
moet ons dit hanteer. Want jy sien, as ek my oorgee die hele tyd aan 'n klomp emosionele gevoelens en emosies, dan begin dit naderhand 'n invloed op my lewe hê. Ek is ongelukkig met my lewe en ek maak ander mense ook ongelukkig. En ek voel nie goed oor myself nie. En ek voel ook nie goed oor ander mense nie. En ek het nie 'n lekker selfbeeld nie. En ek begin my selfvertroue verloor en ek het glad nie lewenskwaliteit nie. Trouwens, ek is eintlik baie ongelukkige mens. En daarom moet ons as kinders van die Here hierdie saak hanteer in ons eie lewens. En vandag wil ek graag in 'n paar oomblikke met jou praat oor hoe hanteer ek hierdie negatiewe emosies. En ons fokusvers het ek nou gelees, dis 1 Petrus 5 vers 7 tot 8, waar Petrus een van die groot emosies in hierdie tyd vir ons bietjie uitlig. En dit was in daai tyd net so 'n groot probleem. En hy praat hier oor bekommernisse. Hy sê werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter, wees wakker. Julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. So hier praat hy van een van daai negatiewe emosies en dit is bekommernisse. Maar ons kan al daai ander emosies wat ek net nou genoem het, kan ons ook vir die Here kom gee. Dit ook op hom kom werp en ook daar by hom kom ontlaai en dit by hom kom los. Daarom praat ons vanmôre so 'n bietjie oor hierdie ding, want ek dink dis 'n baie aktuële saak, want ons sukkel met hierdie klomp emosies. En ek wil vanmôre vir jou sê, emosies is baie belangrik in ons lewens. 'N Mens sonder emosies is nie 'n mens nie. God het ons gemaak met emosies. Hy het emosies vir ons kom gee. Dis 'n gawe van God. Dit is juwele wat die Here vir ons gee. Dit maak ons lewens ryk, dit verryk ons lewe. Almal van ons het emosies. Of ek nou 'n introvert is of 'n extrovert, en ek hoor die nuutste is 'n omnivert. Dis so ietsie van al twee. Maar dit maak nie saak wat jou persoonlikheid is nie. Almal van ons het emosies en dit is deel van ons lewe. Maar wat belangrik is, is dat hierdie emosies is die barometer van my siel. Dit is die termometer van my innerlike gemoed. Want as ek goeie emosies het, dan sê dit vir mense rondom my, maar dit gaan goed met my in die hart. Maar as ek slegte emosies het, 'n negatiewe emosies het, dan sê dit vir die mense rondom my, maar dit gaan nie goed hier in my hart nie. En daarom is emosies die uitdrukking van my innerlike lewe, van my denke, van my innerlike bestaan, my gedagtewêreld, my gemoed. Dis die barometer van die siel. En nou is daar 'n baie nou eenheid tussen die innerlike mens, my innerlike gemoed en emosies en my gedagtes en my uiterlike mens, my liggaam, my liggaamstruktuur, my brein ensovoorts. Hierdie twee dinge is baie nou verweef. Dit is soos 'n rekenaar. 'N Rekenaar bestaan uit harde ware en sagte ware. En die harde ware, die sagte ware nodig, die sagte ware, die harde ware nodig. Die sagte ware is natuurlik die bedryfstelsel en die program waar volgens hierdie rekenaar nou moet optree sodat hy sekere resultate kan uitoefen. So en die twee komponente het mekaar nodig, die sagte ware en die harde ware. En die fisiese liggaam is soos die harde ware van die rekenaar. En my denkwêreld, my innerlike gemoed en my emosies is soos die sagte ware van die rekenaar. Soms kom daar probleme met die harde ware van die rekenaar. Soms kom daar probleme met die fisiese liggaam, met my brein, Alzheimer's en demensia en Down syndroom en soos daar baie ander probleme wat kan ontwikkel met die harde ware, met die fisiese liggaam. Soms kom daar probleme met die sagte ware, die innerlike menswees, die gemoed, die denke, die emosies. Maar weet jy, die Bybel fokus op die sagte ware. Die innerlike lewe van die mens. Dit is die kern van my bestaan. Probleme wat baie keer daar ontstaan. Die Bybel spreek dit aan en praat met ons daaroor. Probleme in ons gemoed en ons gedagtes en ook in ons emosies. Want dit is bepalend vir die res van my lewe. Dit is bepalend ook vir my emosies. En as dit daar goed gaan, hier in my innerlike wêreld, dan gaan dit ook goed met my emosies en al die dinge rondom my lewe. So die sagte ware, dis die program wat hierdie rekenaar bedryf. En as daar 'n probleem is met die sagte ware, met die program van die rekenaar, dan is daar 'n probleem in my lewe. Dan spoel dit oor na die
res van my lewe. Dan kan hierdie rekenaar nie lekker funksioneer nie, so dat alles vorm my eenheid. En dit is alles bepalend, hierdie program, hierdie sagte ware. So, as ons dit nou toepas op ons en ons liggaam en ons emosies, weet jy, ek en jy kan nie ons emosies altyd elke oomblik op 'n direkte wyse beheer of selfs verander nie. Partykeer hardloop ons emosies met ons weg. Of ek nou kwaad is of hartseer is of rou of wat ook al, partykeer hardloop ons emosies met ons weg. Partykeer hak ons emosies vas, dis soos 'n plaat wat vashak. En partykeer vorm dit sulke patrone en ek kan nie daarvan loskom nie. Maar weet jy wat? Met die hulp en die krag van die Here gaan hy vir ons in staat stel om tog oor tyd heen en met baie geduld om tog my emosies te beheer en dit selfs ook te verander. En die groot vraag is, hoe verander ons hierdie probleem emosies oor tyd? Dis 'n belangrike vraag, hoe doen ons dit? En die antwoord is net so belangrik. Ons doen dit deur te kies om dit te verander waaroor ek wel beheer het. Kan ek weer vir jou sê, ons doen dit deur te kies om dit te verander waaroor ek wel beheer het. En wat is die dinge waaroor ek wel beheer het? Dit is die dinge wat ek glo. Dit is die waarheid. Dis my uitgangspunte. Dit is my waardes, my norme. Dit is my beginsels. Dit is die dinge wat ek glo. So, as ek en jy die regte dinge begin glo, as ek en jy vashou in die waarheid van God, dan gaan dit natuurlik uitspeel in my lewe en ook in my emosies. So ons gevoelens openbaar eintlik wat ons regtig glo. As ek goeie gevoelens het, dan is dit 'n bewys dat ek die goeie dinge glo, dat ek die waarheid glo, en dat ek besig is met die werklikheid van God, met die waarheid van God, soos wat hy dit vir my openbaar. Maar as ek baie slegte emosies het, dan is dit 'n teken dat ek nie met die waarheid besig is nie, dat ek met 'n klomp leuns besig is, en daarom speel dit oor in my gevoelens, in my hele optrede, my hele menswees. So, hoe meer ek my oorgee aan die waarheid van God, hoe meer ek vashou aan die waarheid van God, en hoe meer ek kyk na my omstandighede vanuit Godse perspektief, soos wat hy kyk na my omstandighede, hoe minder gaan my emosies met my weghardloop. Dis nie omstandighede wat my emosies bepaal nie, maar dit wat ek glo oor my omstandighede, en dit wat ek aanvaar as die waarheid, dit bepaal hoe ek gaan reageer te midde van my omstandighede. So, wanneer ek die regte dinge begin glo in my lewe, wanneer ek vashou aan die waarheid oor my omstandighede, en ek begin te kyk na my omstandighede vanuit Godse perspektief, dan het dit 'n invloed op my optrede en ook op my emosies. Kan ek vir jou 'n voorbeeld noem? En die voorbeeld is vir hierdie ou wat werk vir 'n groot maatskappy, en die maandagmôre kom hy daar voor die rekenaar by die werk en hy maak die rekenaar oop en hy kry onmiddellik hierdie e-pos. En in die e-pos staan daar dat oor 3 dae moet hy hierdie belangrike vergadering bywoon want die maatskappy is besig om te rationaliseer en hulle sal moet afskaal ensovoort, so hy moet hierdie vergadering bywoon oor 3 dae. Nou onmiddellik lees hy hierdie e-pos en daar kom 'n hele kettingreaksie van verskillende emosies. En die eerste emosie wat by hom opkom is onmiddellike woede. Hoe durf julle dit aan my doen? En hy is onmiddellik kwaad. En hierdie woede gaan oor uiteindelik in angs, in vrees. Hoe gaan ek vir my vrou en my kinders kan sorg? Waar gaan die geld vandaan kom? En wat gaan nou gebeur met my lewe? So daar's onmiddellik angs. En dan sit hierdie angs oor in depressie. En hy is neerslagtig en hy sit in sak en as en hy weet nie wat om te doen nie. En dan hierdie depressie sit oor in aggressie. En hy besluit, toe julle gaan my nie afdank nie, ek gaan julle afdank. En ek gaan sommer nou dadelik my bedankingsbriefie, gaan ek nou gereed kry, sodat ek dit eers te doen. Ek gaan bedank en ek gaan nou nie wag dat julle vir my afdank nie. En dan oor 3 dae later kom hy by die vergadering en al hierdie emosies word toe afgerond met verbasing. En eintlik met blydskap, want hy hoor by hierdie belangrike vergadering dat hy opgeneem gaan word in die direksie van hierdie maatskappy.
So al hierdie emosies wat hy beleef het, was nie gegrond op die waarheid nie. Dit was gegrond op aannames wat hy gemaak het. Dit was eintlik gegrond op die leuen. Dinge wat hy geglo het waar is wat uiteindelik nie waar was nie. En weet julle, hierdie voorbeeld gebeur elke dag met jou en my in ons lewens. En as 'n mens nou gaan kyk na klaagliedere, in klaagliedere kry ons 'n wonderlike voorbeeld van hoe iemand in 'n sekere situasie in een hoofstuk vir ons sê hoe hy kyk na die hele situasie. En dit is 'n verskriklike, baie interessante hoofstuk in klaagliedere. Kom die skrywer van klaagliedere en kom sê vir ons dat hy kyk nou vanuit sy eie perspektief en vanuit sy eie menswees na sekere omstandigheid. Kan ek dit vir jou lees? Hy sê, ek is die man wat elende beleef het, klaagliedere 3. Die Here het my met sy toren geslaan. Hy het my die donker ingejaag en my laat loop op 'n pad sonder lig. En vir my stoot hy gedurig weg, dag na dag. Hy het my hele liggaam laat wegteer, my bene gebreek. Hy het my toegebou met 'n muur van gif en ontbering rondom my. Hy maak die donker my tuiste en ek is soos die wat lankal dood is. Hy het 'n muur om my gebou en ek kan nie uitkom nie. Hy het vir my swaar bronskettinge aangesit. Al roep ek en al smeek ek om hulp, hy weier om my gebed te verhoor. Hy het vir my die pad met klip toegebou en vir my geen uitkomplek gelaat nie. Hy is soos 'n beer wat my inwag, soos 'n leeu wat my voorlê. Hy het my een kant toe gekeer en verskeer, my vermink laat lê. Nou dit is iemand wat kyk na sy omstandighede vanuit sy eie situasie, sy eie menslikheid, nie vanuit God se situasie, se perspektief nie. En dan gebeur daar iets in hierdie hoofstuk. Iets gebeur in die hart van hierdie ou wat hierso skryf. En dan begin hy skielik te praat vanuit God se perspektief. Hy begin te kyk na sy omstandighede nou vanuit God se perspektief. Hy sê in vers 21, maar dit sal ek nou ter harte neem. En om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Ek sê vir myself, die Here is my lewe. Daarom hoop ek op hom. Die Here is goed vir wie op hom bly hoop, vir die mens wat na sy wil vra. Dit is goed om geduldig te wag op die hulp van die Here. Kan jy dit glo dat hy nou skielik sy woorde verander, dat hy sy perspektief verander? So, wat het verander? Sy perspektief, die omstandighede het nog dieselfde gebly, God het nog steeds dieselfde gebly, maar wat verander het, is sy perspektief, om te kyk na sy situasie. Hy kyk nou skielik vanuit God se persepsie, vanuit God se perspektief na sy omstandighede. 'N Baie mooi ander voorbeeld in die Bybel is natuurlik Dawid en Goliat. Die Filistyne en Israel is besig om oorlog te maak en hulle is nou opgestel teen mekaar en Goliat is daar en die Israeliete wat hulle nou sien is hierdie groot reus, is alles wat hulle raak sien en dit glo hulle nou, hulle sal nie hierdie reus en die Filistyne kan oorwin nie en daarom is hulle vol negativiteit en vol vrees en vol angs. Hierdie negatiewe omstandighede lei nou na negatiewe emosies en dan kom Dawid daar aan, hierdie ou klein seun en hy kyk na die reus, en wat sien Dawid? Hy sien die reus, maar hy sien agter die reus, sien hy vir God, die Almagtige, en Dawid is dapper, so wat hy sien, is die waarheid van God, en dit het 'n invloed op sy lewe, sy optrede, die planne wat hy maak, die emosies wat hy ook openbaar in daai tyd, en so kom die Here, en hy help vir ons met die waarheid. Ons geloof in God verander ons perspektiewe. Ons sien die waarheid en dit beïnvloed ook ons emosies. En die groot vraag is, kan ek en jy negatiewe emosies hanteer? Kan ons iets daaraan doen? Want baie Christene sukkel met hierdie ding. Baie Christene worstel met 'n gevoel van hulpeloosheid en magteloosheid en hopeloosheid as gevolg van gebeure in hulle lewe, as gevolg van mislukkings wat hulle ervaar en hulle voel daar's nie vir hulle uitkomkans nie. Maar weet jy, geen Christen
is hulpeloos nie. Geen Christen is hopeloos nie. Geen Christen is magteloos nie. Die Here hoor ons gebede. Die Here help vir ons. Hy gee vir ons 'n uitweg en hy help vir ons om iets te doen met daai negatiewe emosies. Hy trek ons in 'n proses. 'n Proses waarin ek groei van dag tot dag. Dit gebeur ook nie alles oornag nie. Maar hy trek ons in 'n proses waar hy vir ons die waarheid kom wys. En hy sê vir my, my kind, hier is die waarheid. Dit is ek vir jou. En dit is jy vir my. En hier is die waarheid. Vat hierdie waarheid vas. Glo die waarheid. Tree nou op grond van hierdie waarheid. Want dit beïnvloed my optrede en my manier van doen. En uiteindelik speel dit uit in my emosies. Dis nie 'n goeie idee om my oor te gee aan my emosies nie, want Petrus sê baie, baie duidelik hier, wanneer ek my oorgee aan my emosies, en veral negatiewe emosies, dan stel ek my bloot aan die aanvalle van die bose. Hy sê, die brullende leeu loop rond om te soek wie hy kan verslind, wanneer ek my oorgee aan bekommernisse en sorge en angs. En daarom, ek en jy vanmôre ons kies vir die waarheid. Dis wat ons glo, nie leens nie, maar die waarheid van God, en dit beïnvloed my optrede, my lewe, dit beïnvloed my gedrag, en dit lei daartoe dat my emosies ook verander en ook vernuwe word. Daar is eintlik 3 maniere van emosies hanteer. Die een manier is natuurlik wat ons baie gerieflik baie keer doen, ons onderdruk dit. Ons maak dit toe, ons sit die deksel daarop, en ons maak asof dit nie bestaan nie. Ons ontken dit. Dit is soos jy ry in die kar, jy bestuur die motor en daar's 'n rooi liggie wat flikker daar voor by die kar. En daai rooi liggie sê vir jou daar's iets fout met die kar of met die engine. En jy moet nou iets daaraan doen. Maar nou wat doen jy? Jy vat 'n pleister en jy plak daai rooi liggie toe en jy maak asof dit nie bestaan nie. So jy druk 'n deksel daarop sodat dit alles toegemaak is, maar dit kan mos nou nie 'n manier van optrede wees nie. Dit is eintlik baie ongesond om so ons emosies so te hanteer. Dit is eintlik baie oneerlik, want dan maak ek asof dit nie daar is nie. Dit is soos om 'n mol te begrawe. Jy kan nie 'n mol begrawe nie. Jy begrawe die mol hier en dan kom hy weer op 'n ander plek op 'n ander dag op 'n ander plek uit. So ons kan dit eintlik nie so hanteer nie. Jy kan nie jou emosies onderdruk nie. 'n Ander manier om dit te hanteer is om net doodgewoon te ontplof, somme voor die voet, in woede, uitbarsting, uit te bars, en somme voor die voet mense sleg te sê, en emosioneel te raak. Die probleem is, jy voel beter, maar die mense rondom jou voel glad nie beter nie. Hulle is baie ontsteld oor al die goedes wat jy kwytgeraak het, wat jy gedoen het, en wat jy gesê het. En dan moet ons onthou wat Jakobus, in Jakobus 1 vers 19 sê, wees gewillig om te luister. Jy moet gewillig wees om te luister, nie te gauw praat nie, of kwaad word nie, want as jy kwaad word, dan doen jy goed wat nie reg is voor God nie. En Paulus, 'n ander woord in Efesiërs 4 vers 26, hy sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Die derde, die beste moontlikheid om my emosies te hanteer, is om eerlik te wees met my emosies. Om vir my vrou, my man en my kinders te sê, hoorie, ek voel nou so. En om dit ook vir die Here te sê, ek voel nou so, ek erken my gevoelens voor God en voor die mense. Dis 'n baie gesonde reaksie. Dis wat die psalmdigters doen, dis wat Dawid doen in Psalm 109. Dawid se gebed, hoeveel gebede het hy die gebid in die psalms waar hy ontsteld is, waar hy na die Here toe kom en sê, Here, ek voel nou so en so en so en dit is vir my baie sleg en hy bid daaroor en hy's eerlik met die Here en hy stort sy hart teenoor die Here uit tot hy alles uitgestort het en dan kom hy tot bedaring en hy kom tot rus en hy vind sy rus by die Here. Soveel so dat hy die Here kan prys dat hy dit vir die Here kon gee. Dink maar aan Jesus. Jesus was ook ontsteld toe hy die geldwisselaars uitgejaag het uit die tempel uit. Jesus was ook hartseer, hy het by geleentheid gehuil oor Jerusalem. Hy het gehuil by die graf van Lazarus. In Getsemane was hy doodsbenoud en beangs. Jesus was eerlik oor sy emosies. Hy het dit nie weggesteek nie, hy het nie 'n prop daarop gesit nie. Hy het dit gewys vir die mense.
En dan wil ek afsluit met hierdie groot vraag. Hoe hanteer ons traumas van die verlede? Traumas van die verlede wek baie keer emosies hier by ons. Baie negatiewe ding het met jou gebeur, met my gebeur, en dit is daar diep gebere in die leers van hierdie, in die geheue van hierdie rekenaar, en iewers prop het op, en kom het na vore, en word het weer geactiveer deur dinge wat rondom jou gebeur, en jy dink weer daarin, daaraan, en het kom weer na vore, hier voor jou oë. Die Heere wil nie hê dat ons vir altyd en vir al elke dag hierdie emosionele pyn sal dra nie. Nee, die Heere wil hê ons moet op 'n stadium loskom van daai dinge, al daai goed wat ek geglo het oor myself, al daai dinge wat ek vir myself wysgemaak het oor myself, dat ek is nie goed genoeg nie, en ek is nie so slim nie, en ek is nie so oulik nie, en ek is eintlik maar niks werd, en ek beteken niks, en ek is nie mooi nie, en ek is minderwaardig, en ek is vuil, en wie weet wat ook al, al daai goeders wat ek myself wysgemaak het, ek is nou dit, ek is al hierdie dinge, al die dinge wat ek van God begin glo, dat God is nie lief vir my nie, en hy hou nie van my nie, en hy is nie naby my nie, en hy gee nie om vir my nie, al die klomp dinge wat ek van God begin glo. Weet jy, so bly ek verbonde aan die verlede, as gevolg van die leens wat ek begin glo, die leens van ander mense, die leens van die Satan, die leens wat ek vir myself wys gemaak het, en daarom, aan die einde van hierdie boodskap wil ek vir jou sê, ons moet kies vir die waarheid. Ek en jy moet aktief kies vir die waarheid. Die waarheid oor God, die waarheid oor ek en jy, die waarheid oor ons omstandighede. Want Christene is nie produkte van die verlede nie. Ek wil hierdie sinnetjie vir jou weer sê. Christene is nie produkte van die verlede nie. Christene is produkte van die werk van Jesus aan die kruis. Sy vernuwingswerk, sy veranderingswerk, toe hy gesterf het en opgestaan het, het hy jou nuut gemaak, het hy vir my nuut gemaak, en ons is nuwe mense. Dit is wie ons nou is. Ons is produkte van Jesus se werk, en dit wat in die verlede gebeur het, niemand kan iets daan verander nie, jy of ek of niemand kan daan iets doen nie. Dit het gebeur en dit is verby, maar die Heere kom en hy help my, dat ek met ander oë daai situasie weer herbesoek, en dat ek nou daaroor dink vanuit God se perspektief, dat ek nou daarna kyk vanuit God se siening en vanuit God se waarheid, en ook die perspektief van wie ek nou is in Christus, 'n nuwe mens wat hy nuut gemaak het. Is dit nie wonderlik nie? Die Here kom help my om te werk aan die dinge van die verlede, dat daai blok in my been afgeknip kan word, en ek vry kan wees nou in 'n nuwe seisoen van my lewe. Dit is waartoe ek jou nooi vanmôre. Kom ons wees vry in 'n nuwe seisoen, te midde van al die dinge wat rondom ons gebeur, te midde van hierdie pandemie. En ons kom in hierdie proses in, waar die Here vir ons sê, dit is die waarheid, my kind. Glo die waarheid, leef vanuit die woord, lees die woord, dit is die waarheid, glo dit. En laat dit jou hart verander, jou lewe, jou pad, jou emosies, jou optrede, laat dit alles verander in jou lewe, sodat jy vir my kan skitter en kan skyn, ook in hierdie tyd waarin ons nou is. Mag die Here vir jou en vir my help, sodat ons dit regtig so kan bewerk. Die Here help ons, en hy is ons genadig. Dankie Here, dat ons vanmôre kan weet, dat ons nie verniet na u roep nie, dat ons nie te vergeefs ons oë na u ophef nie. U kyk na ons, Here, u is saam met ons, u sorg vir ons, u help vir ons in elke baie moeilike situasie. En Here, daar is baie moeilike situasies waarin mense nou is. Siekte en angs en spanning oor baie dinge wat verkeerd loop. Ons is so bekommerd oor baie dinge. Maar dankie dat dit nie negatiewe patrone in my lewe hoef te vorm nie. Dankie dat dit nie my lewe hoef te oorval nie. Dankie dat my emosies nie met my hoef weg te hardloop nie. Want u bring orde my lewe, en het begin alles by die waarheid. Gee dat ek u waarheid sal vashou, u waarheid sal vertrou, dat ek u sal vertrou, en agter u sal aanstap. Kom help ons, Here, met ons denke. Dankie, Here, dat ons ons bekommernisse by u kan los. Here, u sorg vir die binnenkant van ons menswees, maar u sorg ook vir die buitenkant van ons menswees. Dankie daarvoor.
Dankie dat ons hierdie dag aan U kan opdra. Ons weet U is saam met ons in hierdie dag. U maak vir ons die pad open gelyk. U maak vir ons deure oop. En U praat met ons helder en duidelik deur die woord en deur die gees. Dankie daarvoor. En dit alles bid ons in Jesus se naam. Amen. Ons wil nou graag geleentheid gee vir die offergawe, so ons gaan op die skerm gaan ons net so skyfie wys van hoe u betalings kan maak en ek wil vir jou uitnooi om ook vandag iets te gee vir die Here. Sommers so uit dankbaarheid en sommers so spontaan vir dit wat die Here vir jou is en vir jou beteken. Ons gaan nou een lied saam sing en dit is een lied met die baie mooi woorde, eers die lig wat deur die donker skyn. So kom ons kyk mooi na hierdie woorde en ons sing hierdie prachtige lied en ons onthou die Here is ons lig wat in elke tyd en in elke donker plek in ons lewe lig bring. Skyn in ons harte, drijf die donker uit. Skyn in ons levens tot in eeuwigheid. Jesus Christus, ons troon in U, ons buig voor U neer, buig voor U neer. Jesus Christus, ons God en Heer, ons bring nou aan U die Heer. U is oorwinnaar, U die dood verslaan, U het as koning uit die graf gegaan, breek na die bande, gooi die boeie neer, ons is oorwinnaar saam met U, ons Heer. Jesus Christus, ons glor in U, ons buig voor U neer, buig voor U neer. Jesus Christus, ons God in U, ons buig nou aan U. Bruidegom en ons die bruid, U nooi ons vir die bruiloftsmaaltyd uit. Daar klink ons lof, daar klink ons dankbaarheid, ons bly by U tot in die ewigheid. Mag jy 'n baie mooi en 'n goeie dag beleef. En mag hierdie dag vir jou wees sonder angs en vrees en bekommernisse. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van ons hemelse Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met jou wees. Ons vertrou die Here tree vir tree vir hierdie dag en die tyd wat kom. Die Here is saam met jou. Mooi bly.
Thank you.